Ja, ek het gehoor. Nee, hulle groet my en ek groet nie terug nie. Nee. Ek is bly, Miriam. That commander kicks ass. Ja, but they assholes to me. Help him, Andre. Ja, reg. Kijk, inderdaad. Oh, the sand is so soft. Je hebt een beetje momenten nodig, een beetje momenten. Beetje terug. Ja, is bietjie beter as julle sin. So.